Ek groet jou met oorwinningswoorde. Jesus Christus het opgestaan uit die dood. Hy leef met ons. Hy wat op die troon sit sê, kyk, ek maak alles nuut. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Ek was dood en ek lewe weer en ek sal in alle ewigheid nooit weer sterwe nie. In hierdie oorwinningsoggend groet ons mekaar. Draai na die naby jou en sê Jesus leef en ons met hom. En as jy vanoggend iewers alleen is, gee jouself 'n stywe druk en sê Jesus leef en ek met hom. As jy dan alleen sou sit. Geliefdes, op hierdie Paasfeesoggend jubel miljoene Christusgelowiges oor die wêreld. Ja, hulle sing van hoop en hulle sing van lewe. En dit in hierdie april maand binne in 'n verskriklike wêreld vol skokkende tragedies en verbuisterende rampe. Sing Christus gelowiges vanmôre oor Jesus wat leef, wat hoop bring. Na nag in 'n plakkershut wat lek soos 'n sif. Aan die soek tussen modderopdrupsels in Natal na iets of dalk nog na iemand. Sing hulle van Jesus Christus wat leef in Mesiele in bankers terwyl Mesiele ontplof. Vlugtend met 'n sak vol aardse besittings voor vyandmagte heen. Jesus leef op 'n sypaadjie in 'n groot stad. Jesus leef as ons knus in 'n pragtige kerk sit, saam met goeie medemense. Almal sing van vryheid. Kom ons sing saam met die wêreld, twee lofliedere, 417 en Vonk 5. Jesus ons eer. Klink hy so? Daai klink soos Heilige Jesus wat my lewe. Jesus ons eer, 417. Oh.
gaan die woord lees by 'n klassieke opstandingsdag gedeelte, Kolossense hoofstuk 3. Die skyfie is die boodskapvertaling wat op 'n ander manier hierdie wonderlike waarheid probeer bevestig. Maar kom ons maak eers ons oë toe voordat ons lees. Hemelse Vader, ons hoor klokke oor die wêreld heen lui. In die groot stede van die wêreld, kathedrale se magtige klokke. Iewers op die platteland, 'n enkele kerkklok. Miskien iewers onder 'n boom, 'n ploegskaar wat met 'n stuk yster geslaan word. Ja, miskien klap daar geweerskote. Hoor mens die stervenskrete. Val moedelose oë. Geknakte. Gebuig. Terwyl die klokke dit buier. Jesus het die dood oorwin. Vroegoggend het ons in die donker gelees dat selfs die disippels U wil aanhou begrawe. Ja, dat die leë graf hulle laat dink het aan 'n ordentlike begrafnis om U weer te begrawe vir altyd. Maar toe die engel kom sê, U het opgestaan. Die dood kon U nie in die graf hou nie. Dankie dat die swart van die dood deur die helder lig van die lewe vervang is. En ook vir ons in 'n sterflike wêreld. Vanmôre vreugde te midde en ten spyte van alles. Want U leef met die Gees in my. Waar ons stil sit, wil ons bewus word van die teenwoordigheid. Ja, as ons hart voel klop, dan is dit lewe, waarin U met die Gees saamklop. Dankie dat dit nie maar net 'n fabel is waarmee ons uit ons moeilikheid uit probeer kom nie. Maar dankie dat dit die waarheid van die eeue is. Jesus leef. En ek met hom vanmôre. Amen. Voordat ons by Kolossense 3 kom, moet mens eintlik die krag daarvan verstaan met die teenstelling. Die wat die Bybels oop het, iets van die teenstelling by Kolossense 2 vers 20. Julle het saam met Christus gesterwe en is dus dood vir die wettiese godsdienstige reëls van die wêreld. Waarom lewe julle dan nog asof julle aan hierdie wêreld behoort? Waarom gehoorsaam julle allerhande voorskrifte? Soos hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy nie jou mond sit nie, daaraan mag jy nie raak nie. Dit gaan alles oor dinge wat bedoel is om gebruik te word en te vergaan. En dit is maar net die gebooie en leerstellings van mense. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus
verborgen in God. Wanneer Christus, wat jullie leven is, bij zijn wederkomst verschijnt, zal jullie ook samen met hem verschijnen en in zijn heerlijkheid deel. Ons lees nergens dat mensen wat die paasboodschap dat Jezus opgestaan heeft, met een intellectuele argument, ander wou oortuig dat dit nou kon gebeuren. Ons kry nergens spore van ingewikkelde theologische argumenten oor Jezus' opstanding. Al wat ons in die woord kry is mense wat getuig van die werkelijkheid dat hy leef en hoe hy daar die mense wat in hom glo sy lewens verander. Elke keer as hy een van die eerste getuies ontmoet, kom daar een vreemde vrede en geestdrif, omdat hulle besef, Jezus wat opgestaan het, maakt het voor mij onmoontlik om te blij soos ek is. En daarmee die opstanding mense verander. Die vrees is verdryf en hulle het tevrede gekry. Die magtige wagte word half dooies. Wetlik onbetrouwbare vrouwen wie se woord nie as die waarheid aanvaar kon word nie, word geloofwaardige geestdriftige getuies. En het klomp verwarde, verstrooide disciples word ijverige apostels. Want hulle het die levende Jezus gezien. Voordat hulle een preek bij hom gehoor het, verander hulle levens. Want hulle het net geglo, hy is regtig die Here. En hy het een nieuwe soort lewe gebring. Ja, inderdaad, sê die skrywer van Kolossense, dit het God sy Seun se lewe gekos. Hy moes hom laat sterf, sodat hy kan opstaan, sodat daar vir ons een geskenk van nieuwe lewe kon kom. Een lewe wat deurtrek is van sy lewe. Kolossense gebruik die prachtige woord, julle is verborgen in hom. Ons het met ander woorde in hom verdwyn, in hom ingeënt en ingeplant, ingebere, veilig verbind, sodat wat gebeur? Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is. Begin leef met hierdie nieuwe identiteit wat jy in die opstanding gekry het. Nie as een mens wat niks met die aarde te doen het nie, maar nie as een mens wie sy identiteit deur die verganklikheid van die aarde bepaal word nie. Soos trouwens die bejammeringswaardigstes van die in die vorige hoofstuk. Hy maak ons juis reg vir die aarde met 'n nuwe gesindheid. Met die nuwe waardes en die nuwe krag. Sodat my aardse lewe onder 'n nuwe opskrif kom. My aardse lewe, al die terreine daarvan, staan onder die nieuwe opskrif, Jezus leef en ek in hom. In Kolossense wil geensins sê ons moet een kloosterlewe soek, waar ons ons van die aarde afskei, om seker te maak dat ons nou absoluut net aan die hemel dink en niks verkeerd kan doen nie. En daar gaan wegkry. Wat hy eintlik wil sê is dat ons gedurig 'n draai in die hemel moet maak om nie hier te kan bly lewe.
Want die hemel het in Jesus na ons toe gekom. Hoeveel mense het al vir jou met oortuiging gesê, ek glo Jesus Christus het vir my sondes aan die kruis gesterf. Punt. Daar staan dit. Solank ek net elke slag met my ou lewe kan kruis toe gaan, is ek veilig. Want hy het mos nou vir my sondes aan die kruis gesterf en hy is begrawe. Punt. Soos wat die disippels en Maria hom wou bly begrawe. En dan ontmoet hy hulle in die tuin en hy sê, ons moet by die kruis verby stap, oop graf toe. Ons moet ook in hom opstaan om te lewe, want ons lewe raak die bewys dat Jesus lewe. Nie die paaseiers van vandag en die pragtige liedere van die kerk nie. Die bewys dat Jesus opgestaan het en dat ek glo dat hy die dood oorwin het, is in die nuwe lewe wat ek leef, omdat hy vir die ouwe gesterf het. En daarom word die opstanding die doel en die betekenis van die kerk, om elke dag hier een verskil te maak met my nuwe keuses. Nuwe keuses oor my liggaam, oor my gedagtes, nuwe keuses oor my emosies, oor my verhoudings, nuwe keuses in my werk, en in my speel, en in my dien. Want soos wat daar op Golgotha, 'n plakkaat bokant sy kop was, die koning van die Jode, wat hier sterf, kom daar op paasoggend, 'n plakkaat bokant my kop, onder gesag, van Jesus wat opgestaan het. En daarom wil paasfeest, geliefdes in die Here, my laat opspring, maar laat opspring soos Petrus en Johannes en Maria daar die eerste oggend. Laat opspring en sê, ek kies die lewe. Ek kies die lewe van 'n oopgraf. Ek wil nie die lewe van 'n begrafnis meer lei nie. Ek wil nie deur die doodsheid van hierdie wêreld op 'n manier begrawe word, in ou emosies, in ou gedagtes, in ou keuses. Ek wil kies vir 'n oop graf lewe. Anders het Jesus en die Vader nie net hulle tyd nie, maar 'n lewe gemors. Ek kies die lewe. Die Jesus lewe hier in hierdie flenter wêreld waarin ek en jy vanoggend sit. Ek kies dit, want dit het deur die Heilige Gees in my bloed ingekom. Dit loop deur my are, dit loop deur my hart, dit loop deur my wil en siel en verstand en krag. En dan mag ons vanmôre sê, Here, wees ons net genadig, as ons bewerig dit weer eens waag om te sê, ek wil kies, ek wil opspring, terwyl daar soveel om my is wat na begrafnis lyk, wil ek opspring en sê, Jesus leef, en ek kan leef. Ek weier om dood te gaan deur vir hooploosheid te kies. Ek weier om begrawe te word in moedeloosheid. Ek weier om verlam te word deur alles wat ek hoor en sien. In hom is nuwe lewe het ons nou gesing. Ek sal met Jesus opstaan. Jy het dit nou al hoeveel keer gehoor. Opgestane mense
raak opstandige mense. Opstandig teen die stroom in, om elke dag die Christus wat lewe, en wat ek dink en doen en sê, te gaan waarmaak. Natuurlijk op een manier, wat die wereld ongemakkelijk maak. Want hy staan op, om een nieuwe soort lewe in die wereld aan te kondig. Ons tyd, die mense wat saam met ons leef, en ons omstandighede van 2022, vra nie noodwendig of ek glo, of ek bely dat Jesus opgestaan het nie. Nee, hulle wil dit eerder sien in die maniere waarop ek mense behandel. Want dis van meer belang as al die mooie feeste oor my verlossing van hierdie naweek. Die sieke en die verwarde en die eensame gee nie regtig om aan watter kerk ek behoort nie. Hy en sy wag maar net dat Jesus my sal lei om vir hulle iets te doen. Sy hande en sy voete sal wees. Die swak ou mens, wie se winkeltrollie ek help stoot, of wie se pakkies ek help dra, gee nie om wat ek van die evolusie of die kerkse gei debat dink nie. Hulle dank God net dat ek Jesus se hande en voete vir hulle geword het. En dit maak nie saak wat ek van die doop glo, en of ek my tiende gee nie. Wat saak maak is dat ek wat in Christus 'n nuwe lewe gekry het, tyd maak om in 'n medemens se vreugde en hartseer te deel. Want is meer belangrik om die liefde te laat leef as om argumente in kerklike strydpunte te probeer wen. Want Paasfees, my broer en my suster in die Here, maak die kerk altyd die draer van hoop in 'n wêreld vol doodloopstrate en 'n begrafnishouding. En ons bly lewe verkondig, al ruik die wêreld al hoe meer na dood. En ons bly God se antwoord vir die wêreld, solank as wat ek leef van Jesus Christus as my enigste antwoord in lewe en dood. Want nie een van ons sal in Christus ooit sonder die krag wees om dit te bly wees nie. Want ons het, sê Efesiërs 1, die Godskrag wat Jesus laat lewe in ons lewe gekry. Kom, ek word stil vanmôre met my eie lewe. Kom, ek word net eerlik oop. En dan sê ek, ek kies die lewe. Ek stap weg van al die grafte van die wêreld wat dreig om my toe te gooi, om my te begrawe. Want saam met Maria kan ek sê, ek het die Here gesien, hy leef, en ek met hom. Word stil vir 'n oomblik.
as jy antwoord op sy woord. Heer, op een paasfeest morgen wil jy eindelijk maar vir my kom vra wat jy lang terug vir die disciples gevra het. Wie sê jy is ek? Wie is ek vir jou? U het gesê, u is die goeie herder vir my. U ken my. U geef my die ewige lewe. U bewaar my. U het gesê, ek is die wingerdstok vir jou. Deur my kan jy die vrug van die liefde dra. Kan jy ander lief hê soos ek jou lief het? Jy het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe vir jou. Jy kan my vertrou, ek sal die weg vir jou wys. Jy het gesê, ek is die lig van jou lewe. Jy sal nooit weer in die duisternis kom, want die lig bly nou by jou. En in al my nood, het jy gesê, ek is die brood wat vir jou die lewe gee. Jy sal nooit weer geestelik van die honger kan doodgaan nie. En vanmôre sê jy weer, ek is die opstanding en die lewe vir jou. Ek is die seun van God. En daarom glo ek jy as jy sê, ek is die koning vir jou. Ek was dood en ek lewe. Ek het vir jou die dood oorwin, om vir jou 'n nuwe lewe te gee. Kom ons staan, dan doen ons belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper en Bewaarder van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, God se enige gebore Seun, ons Here. Ek glo hy is ontvang van die Heilige Gees en is gebore uit die Maagd Maria. Ek glo hy het gelei onder Pontius Pilatus, is gekruisig, het gesterf en is begrawe. Ek glo hy het so helse pyn en vernedering vir my gely. Ek glo Jesus Christus het op die derde dag weer opgestaan uit die dood. Ek glo Jesus Christus het opgevaar na die hemel
bly in ons. Goeie Vader, ek glo in die Heilige Gees. Glo aan die heil van die gelowiges op aarde. Ek glo aan die vergeving van sondes. Ek glo aan 'n ewige lewe. Amen. Voordat ons dit bid, mag die Paasfees vir jou die lewe laat vier. Sien op die aankondigings, dit gaan elke dag so 'n bietjie beter met hom Abraham. Ons is dankbaar daarvoor. Andere is steeds in die hospitaal, dit gaan met hom ook 'n bietjie beter. Met die ander wat siek is, gaan dit ook stuk vir stuk daarom beter. Ons dink steeds aan Sampie Kefe. Sampie se broer is nou 3 maande in intensieve sorg eenheid in Bloemfontein. Die week weer 'n slegte terugslag gehad, gaan weer 'n bietjie beter, maar ons bid saam met Sampie en sy familie vir sy broer Pieter se herstel. En dan 'n voorlopige gelukwensing ook aan Sampie en Mariet met die troue van hulle dogter Lauren eerskomende naweek. Mag dit ook vir hulle dan 'n baie mooi tyd wees. As jy uitstap, is daar 'n paaseier vir die kinders onder 20 en die bo 80. Nee, daar's hopelik vir elkeen een, of maar vat maar een en breek hom, want is te veel suiker vir party mense. Maar breek 'n eier. Want 'n eier wat breek is die simbool op Paasfees van lewe. Die eier word nooit weer aan mekaar geplak. Hy het gebreek. Die hoender gaan nooit weer terug eier toe nie. Christus het vir eens en vir altyd opgestaan, sodat niks van die wêreld ons weer hoef te begrawe. Kom ons bid.
Voor ons stap, natuurlijk vergeet ik altijd iets. Dus Betsy, so mooi, mooi. Dank je voor Betsy. Mag die goedheid van God jou vul met vreugde en heerlijkheid. Mag die sterven van Christus jou blij vrijmaken. Mag die opstanding van Christus jouw leven blij verlicht. Amen.